Goed. Die groot opdrag. As ek Great Commission gaan translate met Google, dan sê hy die groot commissie. Dit is 'n band se naam. Ja. Okay, die Lander Commissie. Ja, ek dink ja. Okay, so wat ek in Jolandi ontdek het, dat ons het groot geword met die noupad en die wye pad. Maar ons het altyd geglo dat die ons so gedink dat die noupad, die noupad is Christen, hè? En die wye pad is die ongelowige. Maar toe later begin leer het ons ook te maak dat hierdie val onder Christen. Ek dink soos ons laas op gesien het die daar die middelman en al daai goed. En ja, as jy dan net my voete hier so begin pak. Alles wat ek hier gaan sê, dit ek wil niks teen kerk praat nie. As ek praat van kerk, die regte manier van kerk wat Jesus ons gesê het, is die ekklesia, wanneer die liggaam saamkom. Ons weet dit is ons kerk. En daar's 'n wêreldse manier waar ons sien die gebou as kerk. En dit raak 'n godsdienst en 'n tradisie, maar die kerk is eintlik wanneer die liggaam bymekaar kom en wat Jesus se plan is, dan het ek hierso wat die mense maak is hulle maak die kerk 'n institusie. En alles gebeur daarso, maar Jesus het gesê ons lewe daar buite. Daarso's hy sê dis hoe die wêreld gaan weet dat julle my disippels is, die liefde wat julle vir mekaar het en hoe die mense so bymekaar kom. So ek wil hê wat my in Jolandi hierdie begin die religious goggles, die daai godsdienstige brille moet ons verwyder. En dit verkeer 'n verhouding met God. Dit verkeer 'n verhouding, dit keer 'n verhouding om te groei. Google sê dat 80% van Suid-Afrika se Christene. 80% van Suid-Afrika glo in Jesus. As jy nou gaan kyk wat sê hulle as 'n Christen, Google sê dat 'n Christen is 'n volger van Jesus. Dis 'n full follower of Jesus. En Google sê dat 80% van Suid-Afrika. Dit maak nie vir my sin nie. Wat ek nou net gesê het van jou perspektief. Okay, sien nou maar dalk 'n blinde ou. Hy klim op 'n bus. En iemand staan op en gee hom sy stoel. Dis 'n goeie ding of 'n slegte ding? Goeie ding. En nou, dis nie net van perspektief. Met 'n bietjie meer inligting verander die hele prentjie. Die ou wat opgestaan het, is die drywer van die bus en hy het sy werk verloor. Is dit nou nog 'n goeie storie vir werk? Met 'n bietjie meer inligting kan jou hele perspektief, jou siening van is dieselfde situasie verander. Matteus 7, sê dan Matteus 7 vers 13 tot 14 gaan. Gaan in deur die nou oor. Want breed is die poort en wyd is die pad wat na die verderf lei. En daar is baie wat daardeur ingaan. Want die poort is nou en die pad is smal wat na lewe lei. En daar is min wat dit vind. As jy net hier daai vers, kan jy ook sien dat okay, Google en die statistieke van 'n Christen is ver verkeerd. Ek meen hulle sê dis Jesus sê dis 'n nou pad. En maar Jesus sê die waarheid is 'n nou pad en wyd is 'n nou pad en 'n wye pad. Lukas 10 vers 20 praat Jesus van die oes is groot en die werkers min. So nou, as jy nou volgens hierdie statistieke gaan kyk, dan gaan jy sien, okay, die oes is groot en die werkers is min. Of nee, dit beteken dat 80% van Suid-Afrika is werkers. En die oes is nie 20% oes. Nee, dit maak nie sin nie. So daar's iets meer, as ons nou kyk nou verder wat die Bybel, wat Jesus self gesê het. So, wat ons as 'n Christen, wat die wêreldse manier van wat 'n Christen is, dit word gesien as 'n label, 'n titel. As jy sien ons in die mense in die self as 'n ek is 'n Christen of ek is 'n Katoliek of ek is 'n Jehovah's Witness en dis asof jou die titel beskryf wat jy is, wie jy is, wat hulle lewe maak. Jy net beskryf jouself. Jy sê iemand ek is professor of ek is 'n prokureur of ek dis hoe mense hulle self introduce. As jy vra en dink dat jy net sê jy's 'n Christen,
nee, volgens die wereldse statistieke, is daar niks accountability nie, aanspreeklikheid. Dis ons aanspreeklikheid. En daar is niks accountability vir jou nie, want jy, nee, ek is een Christen, so jy sis nou maar jou gewete om so te sê dat, okay, ek doen die christelike ding, ek doen die godsdienstige ding, ek gaan kerk toe, ek lees Bybel en al wat, maar daar is niemand hou jou verantwoordelik vir jou lewe nie. Nee. En het bly net 'n godsdienst. Nou, Handelinge, 11 vers 26, wat ek nie te lees nie, maar, dit is die eerste keer wat die disciples Christene genoem was. En hulle was Christene genoem deur hulle lewe wat hulle geleef het. Hulle lewe het bewys dat hulle is volgers van Jesus, hulle het oorgeborrel van Jesus, hulle het Jesus gaan verkondig, en die ander mense het hulle Christene genoem, want hulle lyk soos Jesus, little Christ. Dis nie, dis waar die woord vandaan kom. So hulle was aktief besig met die dinge van die Here. Hulle het die definisie van 'n disipel volgens Google. Nee, is 'n ek dink die prentjie is die laaste prentjie. Nee, is nie vir daar. Okay, a personal follower of Christ during his life. Especially one of the 12 disciples. En in die onderste? Ach, apostels, sê dit. En in die gospel? A follower or pupil of a teacher, leader or philosopher. Dit is, oké, ja. Ja, hulle volg iemand, dit is nou, hy volg iemand. Sê Lukas 6 vers 40 lees. Ek gaan net op die opsuit. Lukas 6 vers 40. Dis nou wat Jesus sê van een disipel. Een leerling is nie bo sy meester nie, maar elkeen wat volleerd is, sal soos sy meester wees. As jy, ons kyk dit van een elektriese of een vakmanskap of een appreciate, ek is nou, sien nou, ek is nou, ek wil een elektriesien word. So nou, ek stuur my CV in en as ek gelukkig is, dan kry ek die werk. En nou stel hulle vir my een gekwalificeerde elektriesien aan. So ek loop saam met die ou, ek wandel saam met hom, ek probeer doen wat hy doen, ok, ek val, dan shock ek en alles maak leer. En nou, as ek nou na 3 jaar of wat ek al 4 jaar, nou is ek voluit geleer en nou sê hulle, ok, jy is nou recht, jy kwalificeer as elektriesien. So jy, ek probeer soos my meester te word. Ek probeer, want ek wil doen wat hy doen, hy is my meester, hy soos die disciples, hulle het ons, Jesus was hulle rabbi, hy is die teacher, hulle wou soos hy word. En as jy kyk, Jesus' hart is vir ons om soos hy te wees, en hy is die voorbeeld ons hier so op die aarde vir ons gewees, sy lewe. Wat is een Christen volgens, kom ons kyk van die wereldse kant af, van, kom ons sê, wat nou, wie kan my sê, wat sê die wereld van wat is een Christen? Weet jy dit? Ja, dat is iemand wat in Jesus geloof, gaan kerk toe, hulle lees die Bybel, en hulle bid dan, en dan bid Jesus, dit is ons wat die wereld van sê. En dan in die kerk, in Christenskap, dan sien ons daar soos gewone Christene, nou die mense, normale mense wat in kerk gegaan, en dan die mense wat nou bietjie meer warm is, volvurig is vir Jesus, hulle noem ons dan groot Christene. Want hulle staan ons nou, hulle is nou bietjie sterker, hulle borrel bietjie meer oor Jesus. Daar is die een pad en die baie pad, dit moet een, ons moet op die nou pad bly en al lewe. Dan kry jy nou weer, vandag is al ook evangelies wat verkondig word, wat baie selfgefokust is. Dis is selfbedienend, selfgefokust, dis op ek. Wat kan God vir my doen? En dan word Jesus as een aanhangsel gepreek, soos hy is net een attachment, een aanhangsel vir een beter lewe, maar eindelijk is hy, hy verander jou lewe totaal nie al. Jy moet nie meer die selfde lyk nie. Ja, dit is alles God vir my. Kijk van Matteus 6 vers 40. Niemand kan twee Here dien nie, want of hy sal die een haat en die ander lief hê, of hy sal die een aanhang en die ander verag. Julle kan nie God en Mammon dien nie. Ja. So, as daar evangelie verkondig is wat vir jouself is, die jou net alles vir myself, God vir my, dan soek jy nie maar jou eie koninkryk nie.
en jy is nie gefokus op hom nie, want Jesus het gesê, Matteus 33, soek die koninkryk van God, en dan sal die goed vir jou gegee word. Nie jou eie is nie, jou eie belange nie. En as jy so gefokus op jouself is, alles vir jou, dan hoe kan jy ooit fokus op wat Jesus wil hê jy moet doen? Wat sy opdrag is vir jou? Want alles is, dit is nie altyd alles vir my. Lukas 14, vers 25 tot 35, is nou, is die volgende, is bietjie langer, maar, hierdie niks is hierdie. En groot menigte is het saam met hom gegaan en hy het hom omgedraai en vir hulle gesê, as iemand na my toe kom en my en hy haat nie sy vader en moeder en vrou en kinders en broers en susters, ja, selfs sy eie lewe nie, kan hy my disipel nie wees nie, en elkeen wat sy kruis nie dra en agter my aankom nie, kan my disipel nie wees nie, want wie van julle wat het toren wil bou, gaan nie eers sit en die koste bereken, of hy die middele het om dit uit te voer nie, so dat as hy die fondament gelê het, en nie in staat is om dit te voltooi nie, allemaal wat het sien, nie miskien met hom sal begin spot en sê, hierdie man het begin bou en kon nie klaar gekry het nie, of wat een koning wat optrek om teen een ander koning slag te lewer, gaan nie eers sit en beraadslag of hy in staat is om met duisende, ach met 10.000 die een te ontmoet wat met 20.000 teen hom kom nie. Anders stuur hy in gesantskap as die ander een nog ver is en vra die vredesvoorwaardes. So kan dan ook niemand van julle wat nie afsien van al sy besittings my disipel wees nie. Die sout is goed, maar as die sout laag geword het, waarmee sal dit smakelik gemaak word? Dit is nie bruikbaar vir die grond of vir die ashoop nie. Hulle gooi dit buitenkant weg. Wie oor het om te hoor, laat hom hoor. En dit klink rof. Ek het altyd, dit klink vir my baie rof, toe ek nou in die begin nog gelees het en alles, maar toe gaan ek sien dat daar soveel vryheid en vrede daar is. Hy wil hê, jy moet nie, ek moet nie eens vir jou land hier voor hom sit nie. Ek moet sy belange voor alles sit, voor my kinders, voor my eie lewe. Ek kan niks voor hom sit nie. En as ek kyk soos hierdie, die noupaadjie is 'n noupaadjie, so hy sê, en hy waarskie daar, bereken die kostes. Voordat jy dit begin, want dit is nie 'n maklike pad nie, dit is 'n moeilike pad, jy moet deurdruk en hy wat deurdruk tot die einde toe sal gered word, en al daardie goed, dit is, want een disipel, om een disipel soos Jesus te wees, sy lewe was ook nie maklik geweest nie, en dit wat hy gedoen het, is ons een groot voorbeeld. Ja, ons kan niks boom sit nie, en as hy praat van, ek kan nie vir Jolandie gaan haat nie, ek kan nie my eie vrou gaan haat nie, maar hy sê dat ek moet nie op voor ons sit nie. Ja, en vergelijking teenoor, die verhouding die kon die liefde kom. So nou kom allemaal van ons, kom in een kruispad in ons lewe. Waar jy tot op een beseffing kom van, joh, ek kan nie so aangaan. Ek begin nou hierdie waarheid, wat ek lees in die Bybel, en hoe die Here met jou wat gaan werk, en begin hierdie waarheid te sien, en jy begin het te snap, dat, ja, ek kan nie so aangaan. Dit is nie gezond nie. Lees nou, maar ons het Matteus 7:24, dit ons het omgelees, he? Dit is 6:24. Matteus 7:24. Elkeen dan wat na hierdie woorde van my luister en dit doen, hom sal ek vergelyk met een verstandige man wat sy huis op die rots gebou het. So hy praat daar so van die mense wat hoor en doen, hulle is wijs man en die dwaas man, hulle hoor hierdie goed van Jesus en hulle doen dit, hulle doen wat hy gesê het, sy opdracht, hulle voer het uit. Hoor hierdie ene, E.W. Kenton, een van sy quotes, unbelief, quotes the word, but doesn't act upon it.
haal alles uit, dis die ou wat gehoor het en nie gedoen het nie. Hy kyk die woord en alles, maar hy ek nie. Hy gaan bou nie sy huisie van op die klip, op die rots nie. So elkeen se pad lyk ook wel anders. Elkeen se pad lyk anders. Hierdie kruispad. Vir baie mense is dit nou, ek moet my sonde begin los. Ek kom op die besef van, ek kan nie so aanhou met my lewe, die sonde wat ek doen nie. Ek moet my sonde begin los. Baie mense moet 'n stap uitvat in geloof. Jy weet, moet so 'n blindfold faith. Ons journey was nou weer anders geweest. Ons het hierdie kruispad geswat en toe die Here vir ons gesê ons moet alles verkoop. En ons moet dan in 'n karavaan gaan bly en op die pad vat. Van ander mense moet hulle sokkombuis begin of vir kindertjies begin sorg of whatever die Here op 'n mens se pad sit, maar dit is die kruispad waar jy besef dat ek kan nie net vir myself my hele lewe aangaan. Ek moet die koninkryk van God soek. Ek moet sy plan. Maar ons het een doel. Ons eintlike doel is gaan maak disippels. Dis die grootste. Soos tot my twee kinders, hulle is een van my twee belangrikste disippels wat ek moet maak. En hulle sien my daar en hulle sien my daar, maar ek moet nog steeds deur daai moet ek vir hulle, ek moet hulle wys, ek moet Jesus vir hulle leer. So nou, trek hierdie man, nou trek jy weg op daai tyd, jy trek weg van die godsdienst deel, en so draai jy wat dan wegtrek van hierdie godsdienst deel en die traditie en alles, nou begin jy hom te leer ken op 'n ander vlak, dieper en beter, want dis nie oor reëls en wat die kerk en alles nou vir jou sê nie, dis die verhouding wat nou begin groei en kom. Jy begin die kostes te bereken en jy begin te sien al die dinge in jou lewe wat jou vashou en jou weghou van daai verhouding van hom af, weghou van groei, weghou van hom te hoor en jy begin ontslae te raak van daai goed, afstand te neem. Nie so ken jy jou eie belange nie. En Matteus 7 vers 13 tot 14, daai wat ons gelees het, hy sê in die einde, and few are there who find it, hierdie nowhere. Hy sê, as min wat het vind, so dit, hy sê, weer die 80% situasie is die waar, maar as min dat hierdie nowhere vind, want dit is, daar is 'n koste wat jy moet bereken, dit is nie maklik nie. Nou, en daar is nou niks van die, niks gesê teen kerk of die traditie of alles nie, maar, so in die tyd het die mense in hierdie lokaal, die mense in hierdie lokaal gekom van kerk word net in 'n gebou gesien en dit word nie gesien as die liggaam wat saamkom en mekaar bemoedig om uit te gaan. Want as jy so dan dink, tradisie stop vermeerdering. Dit stop mense om te groei, om disippels te gaan maak. Want, nou, ek het al met baie mense gepraat, nee, maar mense in die kerk is skynheilig. Hulle sê hulle glo in Jesus, hulle lyk mooi op 'n Sondag, hulle gaan kerk toe, maar kyk deur die week en dan lyk hulle net soos ek. Hulle lyk net soos ek. So daar's nie 'n accountability nie, 'n aanspreeklikheid nie. Daar's 'n die gebou, soos hulle sê, die gebou word as die kerk gesien as die plek van aanbidding, maar dit is nou nie met almal nie, maar ek praat van die godsdienstige kant van dit. Die gebou word soos die plek van aanbidding gesien, maar hulle sien nie dat dit is, jy is die tempel van die Heilige Gees, en jou lewe bewys dit, jou lewe leer jy wanneer die liggaam saamkom. Ek meen, Jesus sê tot as 2 of 3 in my naam by mekaar kom. So daar is jy, dit is, daar is soveel meer as lewe daar buite. En, soos ons nou net gesê, so as een mens jou perspektief het, dat Sondag is die kerk aanbidding, Sondag daar by die gebou, is die waar allemaal daar by mekaar kom, dan is jou gewete word gesis om, dat jy nie aanspreeklik is vir jou lewe dier die tyd nie. Dis van jou, jy is verantwoordelik vir jou lewe soos jy aangaan. Dat is het vers wat ek ook gelees het vir dit, maar sal sê waar daarby uitkom. Filippense 2 vers 14 tot 16, is hy jong gelees hoor, ek dink hy tot in die begin. Ja, dit is 'n bietjie op. So dit is nou die verskil net tussen Sondag en jou net Sondag aanbidding. Dit is saam wat ek probeer sê, die godsdienstige kant. En dan kyk wat skryf Paulus, weet jy?
doen alles sonder kla of te praat, dan sal julle as onberispelike kinders van God bo verdenking staan. Julle sal skoon lewe in 'n wêreld vol onheerlike en perverse mense. Skyn in die donker wêreld soos helder sterre, deur noukeurig te leef volgens die boodskap wat tot die lewe lei. Dan, wanneer Christus terugkom, sal ek tevrede wees dat ek nie verdiep gejaag en geswoeg het nie. Nou, dit is jy, hy wys wat jy sê, jy is aanspreeklik, jy is aanspreeklik vir jou hele lewe. Ek meen, hy sê jy moet jou lewe so kyk in die, ek meen, nou deur die week, dat, ek meen, mense moet kan sien, jy volg Jesus net deur jou lewe wat jy doen. En die lewe wat jy lewe, ek meen, nie net om te kan sê, maar ek is 'n Christen nie, hulle moet kan sê, wow, waar jy is 'n Christen, hy, ek kan sien. En die probleem ook met die hele traditie van die godsdienst in een gebouw, kerk in een gebouw, is dat mense word, en het is desartie, want die, ek verstaan die pastoorse kant ook, maar mense word afhankelijk van die boodskap van die pastoor, om heel tyd in te neem by hom, maar nie om self betrokke te raak nie, verstaan. En die pastoor is ook onder die ding dat hy is verantwoordelik vir die hele gemeente, so hulle stres uit, en het is een groot werk, ek dink dan net een pastoor is verantwoordelik vir 300 mense, dis nie makkelijk nie. Ek weet, Jesus het, hoeveel disciples het, was sy nabij, sy close disciples is toe al gewees. Die kerk is baie nodig, maar, en die versameling van die lichaam, maar, dit is baie nodig, maar die godsdienstkant van dit is nie nodig, want dit is, dit, ja, dit verhoed groei. Sy sê Hebreërs 5 vers 14 lees. Op oomblik was baie kerkgangers, maar waar hy disciples, daar moet disciples wees, daar moet mense wat aan die brand is, en hulle moet nie babiekies bly nie, hier wat hulle gaan lees is, vaste kos is vir groot mense, vir mense wat oor insig beskik en wat deur ervaring geoefen is, om tussen goed en kwaad te onderskei. Ja, so dit is die mense wat hier oefen en beoefen en hulle gaan probeer, hulle val, hulle staan op, hulle gaan, hulle shock, soos die elektries, hy shock, weet nie, maar hy leer en hy groei. Maar deur om aan te beweeg en aan te gaan. Wat is die definitie van insanity? Weet julle wat dit? Ja, dit is die dieselfde woord van elke verskillende resultaat gepak. Yes. Maar die reset van ander woord. Yes. Nou kom al, mense se lees die Bybel, nou sien hulle, dit en dan met al die jare gebeur, dis nie al die verskillende denominaties daar is. Hulle lees die, wow, hoekom doen ons dit nie so nie? Nou begin hulle, ons moet verander, nou bou hulle een nieuwe denominatie, en dan begin die kerke, en dan sal weer iemand, en begin hulle dit so, en al probeer, maar die enige probleem is die systeem. Die systeem van dit, ons bevrijding van dat systeem, Jesus het ons, ek weet, aan wie behoort ons? Aan Jesus, ons behoort nie aan een kerkdenominatie, of ek is een Jehovah's Witness, ek is een Mormoon, nie, ek is een Pentecostal, en ek is nie, ek is nie behoort aan Jesus, ons is allemaal ons een lichaam. Ja, so dat die manier van kerk moet verander, en die perfecte recept van dit is handelinge. As jy net daar leer lees, en dan kyk jy hoe hulle dit, en daar is een liefde daar gewees, wat die mens nie, gaan nie sê, mens sien het die vandag nie, en dan moet jy mense, wat so liefdevol is vir die Here, maar die overall kerk, die overall body, daar moet een liefde wees, dat dit mense aantrek, dat hulle sien, joh, wat dit wat hulle het, wat ek ook het, dat dit moet hulle aanlok, dat hulle sê, daai ons is werkelijk Christen, wow, kyk hulle lewe. En, ja, so hulle was aan die brand. Handelinge 4 vers 32, hy sê, now, the company of believers was of one heart and soul, and not one of them claimed that anything belonged to him, anything belonging to him was exclusively his own, but everything was common property for all to use and for the use of all. Dus ja, hulle het nie een leven vir hulle self gelewe nie, hulle het, sien jy, niks is myne nie, niks is myne nie, ek het ons leven vir die Koninkrijk van God, geef nie vir my eie, vir myself, niks is meer myne nie, alles is Jesus,
Wat sê Paulus in Galasiërs 2 vers 20? Dis nie meer ek wat lewe nie, maar Christus lewe in my. So die lewe wat ek nou lewe, lewe ek nie in die vlees nie, maar deur die geloof aan Jesus Christus. So dit is vir hom, is alles vir hom, dis niks meer, dis nie ons nie, ons het alles gegee, soos daai een wat ons gelees het, afstand geneem, ons neem afstand van alles wat ek besit, dis nie meer myne nie. Ek het, weet jy, hier is ons drie vrae wat jy jouself moet vra. Wat is jou antwoord? Ja, my antwoord. Maar, ja, die traditie en die godsdienst wat ons nou het, wat ons nou so van praat in het. Kijk, dis amazing mense probeer, maar daar kom een tyd dat ons net ons bietjie sterker, bietjie meer aan die brand raak in het. Sou Jesus dit so gedoen het? Dis een vraag, ons kan praat. Dan enekie wat nog baie raar, as Jesus in die vlees saam met jou was, soos wat ek in jou land die noord, soos wat julle saam is, sien nou Jesus was heel tyd by my. Nee, so ek my lewe so gelewe het, so gedoen wat ek gedoen het. Exactly. Jy sou, ek meen, as jy kyk hoe hy met sy disciples was en hoe hy hulle geleer het, so, daar is ook wat jy self dagelijks moet vraag eindelijk. Dan, hier kom nou aan jylle, as, ons weet wat oor Sian gaan in China en Afghanistan en al die plekke waar, die vervolging is fysisk, ek meen, dus hulle weet dat as ek nou Jesus gaan, as ek nou gaan Jesus dien, as ek hom gaan volg, dit is die einde van my lewe, as hulle my saamneem het, ek in die kronk straf, dit is, of hulle het nog maar doodgemaak. As vervolging nou in Suid-Afrika fysisk was, sal jy die laaste, sal jy jou lewe, die tyd wat jy gehad het, sal jy gebruik het om te bou in die koninkryk van God, of, kom ek hou van myself, want op die oomblik het ons een vervolging in hierdie land, en ons kan dit nie sien nie, want ons vervolging is gemaakt, kamper, ons gaan so makkelijk in ons gemak in, en ons bly daar, maar ek is, dis is daai, daar het net gesê, wat kan God vir my doen? Wat kan hy alles oor my, wat kan hy vir my doen? En is nie, wat kan ek vir die lichaam doen, wat kan ek vir hom doen? En, dis is net gesê, die liefde vir hom, en hom hier in alles vir hom. Ons is self drubbe, nie kingdom drubbe. Yes, yes. Okay. So nou, my hier, en Jesus saam door die leef wandel, sal ons lewens soos ons lewens, maar dit kan anders by wandel saam. Dit is. Ja. En ons is onbewust, ons is nie bewust daarvan, want ons is, ja, ons weet hier, hy is met ons, maar ek denk nie dat sy fysies by jou was. Dit is jy lewe, ek weet, ek sal baie toe. Ja. Wat is Jesus' hart vir sy disciples gewees? Matteus 10 vers 7 tot 8 toe hy die disciples uitgestuur en gaan preek het sê die koninkryk van die hemele het naby gekom, maak siekes gesond, reinig melaatses, wek dooies op, drijf duivels uit, julle het dit verniet ontvang, verniet moet julle dit gee. Ja, daar is dit, sy hart is om te gee. En jy is nie te kry, die vryheid en alles, en dus gee dit, nie terugkom, jy gaan doen dit. So nou stuur hulle uit, wat die koninkryk van God het nou, die hele focus is die koninkryk van God, hulle gaan preek dit, hulle gaan, dis die boodskap wat hulle daar uitgeet. Maar hier, en die later, dan stuur hy sy, toe stuur hy die 70 uit, Lukas 10, en hy gaan sê, hulle gaan doen die selfde. En dan sê hy, ons die oes is groot, maar die werkers is min, en stuur hy die 70 ook nog uit. En hulle opdracht, Lukas 6 vers 40, hulle net gelees het, wat Jesus gesê het, dat een leerling is nie beter as sy meester nie, maar as hy voluit geleer is, dan is soos sy meester. So hulle het gaan doen, wat hulle gesê het Jesus doen, het hulle gaan prakties gaan, hulle het gaan begin lewe, hulle het uit hulle gesê en hulle het dit begin toepas. Nou, Matthias, ja, oor, voor ons afhaal van, wat het, ek het nooit so gedoen, ek het die eerste keer toe ek het lees, toe is het so, wat het Jesus laat doen? Laat, dat is een keer wat het geskryf is, waar hy redelijk die Bibel het, waar hy blijdskap gehad het. Jesus, ja, wat het al staan. Lukas 10 vers 17 tot 21. Hier is hy, toe die 70 nou teruggekom, nee, sê het daar gaan weer. Ek was van bezig om het te lees. En die 70 het met blijdskap teruggekom en gesê, Here, ook die duivels onderwerp hulle aan
aan ons in die naam. Toe sê hy vir hulle, ek het die Satan soos 'n bliksem in die hemel sien val. Kyk, ek gee aan julle die mag om op slange en skerpioene te trap en oor al die krag van die vyand en niks sal julle ooit skade doen nie. Maar julle moet nie daaroor bly wees dat die gees aan julle onderworpe is nie. Die geeste onder julle onderworpe is nie, maar wees liever bly dat julle name in die hemele opgeskrywe is. In duisende, in dieselfde uur het Jesus op die gees verheug het gesê, ek loof u Vader, Here van die hemel en aarde, dat u hierdie dinge verberg het vir wyse en verstandige mense en dit aan kindertjies geopenbaar het. Ja, Vader, want so was dit u welbehaag. Wat? Dit en hy sê geheug en dan aan die vertaling sê gejubel. Hy was so bly geweest en hy dank die Vader dat hy dit van die slim, nie slim nie, die selfregverdige mense wat nie aan ons het dit. En nou stuur Jesus 70 babietjie Christene uit. Hy was nie lang saam met hom nie. Hy stuur hulle babietjie Christene stuur hulle uit om te doen wat hulle ja, wat hy hulle gaan sê het om te doen, om die evangelie te gaan verkondig en dit. Ok, so, Jesus se opdrag, na sy opstanding, dis nou terwyl Jesus nou nog gelewe het, waar die nou nog steeds voor in die dood gegaan het en opgestaan het, maar Matteus 28 vers 18 tot 20, vir die omlees. Matteus 28 tot 20, ja. Jesus kom nader en sê vir hulle, aan my is alle mag gegee in die hemel en op aarde, gaan dan na al die nasies toe, en maak die mense my disciples, doop hulle in die naam van die Vader, en die Seun en die Heilige Gees, en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het, en onthou, ek is by julle al die dae tot die volëinding van hierdie wêreld. Ja, hy stuur sy disciples uit om disciples te gaan maak. So, wie maak disciples? Disciples maak disciples. Hoe? Die boodskap wat jy vir hulle moet bring, die boodskap wat jy vir hulle moet bring, moet hulle gedoop laat word, en dan leer jy hulle. En hy sê, jy gaan uit in die hele wêreld, gaan doen dit soos oral, so as jy, waar ook al hy jou stuur, en hy sê, hy is by ons, tot die einde toe, hy is altyd by ons, hy is daar. Een ding wat ek wil, ja, wat vir my wonderlik is, die ondergrondse kerk, jy het al gehoor van die underground churches, nou, so, hulle kring is nou baie vervolging. So nou, hoe hulle dit sien is, as jy iemand tot by die Here toe lei, en hierdie ou is gesny in die hart, hy bekeer, hy gee sy lewe vir die Here, hy word gedoop, hy word vol met die Heilige Gees, hy is nog nie 'n disipel volgens hulle nie. Hy word eers 'n disipel as hy iemand anders na die Here toe gelei het, hom gedoop het, hom gebid het vir die invulling van die Heilige Gees, en dan sy eers aktief, want dan begin hy ons nou te doen wat Jesus gesê het, en hy het ons gesê om 'n boodskap uit te gaan kry, waar ook al. Lukas 24 vers 45 tot 47, so, die honglees, maar as jy oor op gaan, ons leer by mekaar, so ons moet ook leer by hulle, hoe hulle dit gedoen het. Ek meen, ons kan sien dat waar die land en alles in gaan, en die gebouwe wat nou begin, is het onderdanig aan die government, of hulle moet gehoorsaam raak aan die government om te doen wat hulle sê, en dan, ons kan sien waar dinge nou begin draai. So, die ondergrondse kerk, dit is nie onder die grond nie, onder in die grotte nie, maar dit is net soos hierdie, soos huiskerk, of wherever, die selfgroep is een goeie voorbeeld, waar dit so begin actief raak. En dan hoef jy nie al die reels van die government en dit toe te pas op jou in die kerk en jy staan. Toe open hy hulle verstand om die skrif te verstaan, verder sê hy vir hulle, so staan daar geskrywe, die Christus moet ly en op die derde dag in die dood opstaan, en in sy naam moet bekering en vergewing van sondes aan al die nasies verkondig word, van Jerusalem af en verder. Ja, dit is naas op, toe maak hulle verstand koop, en laat hulle nou die kan verstaan, en hy sê vir hulle, dit moet verkondig word oor al die nasies, oor al staan. Hy sê Johannes 20 vers 21, dit is nou die groot opdracht in al die evangelies, hier is ons in Matteus, Markus, Lukas en Johannes.
Ja. Vrede vir julle, sê hy weer vir hulle, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Ja. Net soos hy, het ons kyk wat Jesus gedoen het. Net so, dis soos hy ons gestuur het, soos die Vader ons gestuur het, stuur hy ons ook. En dan, as jy kan sien waar hy die 1270 uitgestuur het, hy, dit is so eenvoudig, gaan doen het nie. Dit is so makkelijk. Al die autoriteit is so makkelijk, ja. Hy is al die autoriteit. As ek kies jou een voorbeeld van die autoriteit, sien nou maar, Jolandi sê vir Leon, gaan haal jou boetie sê, hy moet nou kom kos gee. Nou gaan hy na sy boetie toe, en hy sê, boetie, mama sê ons moet gaan kos gee. Nee. Boetie, mama het gesê, ons gaan kos gee. Nee. Ek gaan vir mama sê, wees staan die autoriteit, want hy kan van sy mama af gehoor, so hy kan, dis nie dat hy probeer self sy boetie daar kry nie, iemand het kom gesê om dit te gaan doen. Nou Jesus het ons klaar die autoriteit, hy al die autoriteit is behoor gegeen, daarom stuur ek julle. So ons het niks om te vrees nie. Hy sê, die vijand sê julle niks maak nie. Hy kan nie, hy sê dit daar wat ons nou net gelees het. Al ons het net verantwoordelijkheid om dit te doen. En hy sê, mama kan jy nou op fiets gee, kom net jou kort. Ja, dat is een toy, hy kan met autoriteit kan hy praat. Ja, hy het ons daar Johannes gelees. Markus 16 vers 15 tot 20. So hier is drie wat ek net wil hê, daar is drie dele wat hy, die fokuspunt is op hierdie. En hy het vir hulle gesê, gaan die hele wereld in en verkondig die evangelie aan die ganse mensdom. Hy wat glo in hom, laat doop sal gered word, maar hy wat nie glo nie, sal veroordeel word. En vir die wat geglo het, sal hierdie tekens volg. In my naam sal hulle duivels uitdryf. Met nuwe tale sal hulle spreek. Slange sal hulle opneem, en as hulle iets dodes drink, sal dit hulle nie kwaad doen nie. Op siekes sal hulle die hande lê, en hulle sal gesond word. Nadat die Here dan met hulle gespreek het, is hy opgeneem in die hemel en het gaan sit aan die regterhand van God. Maar hulle het uitgegaan en oral gepreek en die Here het saamgewerk en die woord bevestig deur die tekens wat daarop gevolg het. Amen. So kyk jy, daar is 'n opdrag gewees, verkondig die evangelie. Dan is daar die disippels se lewe, hoe gaan jy weet die wat geglo het, hierdie tekens sal hulle volg. Hulle sal dit te doen nie. En dan, in die einde, het hulle die evangelie verkondig, en hy, en Jesus het dit, hy dit, met signs en wonders, met die wondertekens en dit, het hy bevestig. So, daar is kracht in die evangelie, daar is kracht in Jesus, maar om die evangelie met kracht te gaan verkondig. En, ek meen, as die tekens ons volg, dit beteken, dit is ons opdracht, dit is wat ons moet doen. Ons moet nie net te gaan om iemand te probeer met woorde en alles te oorreed nie. Dit is die Heer wat die Heilige Gees help ons met die wonderteekens. Handelinge 1 vers 8. Jy hoor nie, sorry. Maar jylle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor jylle kom, en jylle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die jylle Judea en Samaria en tot die uiterste van die aarde. Die Heilige Gees het ons, dis nie net vir die verhouding, dis die verhouding wat alles is, maar dis ook krag om sy getuie te wees. As jy die Griekse woord vir die getuie, dit beteken martelaar. So hy geef jy die kracht om niks te word in die wereld nie, om in die middel van die Amazones in te gaan, en bestaan met, ek het nie worry nie, want lewe of dood ek is by hom, verstaan jy die, dat is iets groter, dat is iets meer, die Heilige Gees geef ons kracht vir dit. So ons is nie op ons eie nie, ons is met die beste help wat al is. Nou, Matthäus, jy gaan ook nie hierheen te lees nie, hy is baie lang, dat is net een ding, maar jy kan het self gaan lees, Matthäus 10 vers 16 tot 42, is nou na hy die 20, die 12 uitgestuur het. En nou kom hy en sê, dit is nog een van die
die dinge wat jy Heilige Gees moet doen, as jy in die tronk of voor regters of wat ook al gesit is, dan gaan die Heilige Gees, moet nie worry oor wat jy kan sê nie, want die Heilige Gees gaan deur jou praat. En dis is, sien jy die krag van die evangelie, die krag van die Heilige Gees om ons keer. Matteus 10 vers 16 tot 42. Eindelijk maar die hele Matteus 10 dan. Okay. As ons nie hierdie sien dat ek is 'n disipel, nee, dan gaan ons die hele tyd nou bid, Here, stuur asseblief iemand na my buurman toe. Ja, hulle het Jesus nodig. Toe, hulle, as ek so kyk, dan die hele tyd bid, Here, stuur iemand, maar eintlik jy is equip om te gaan. Jy het al die tools om te gaan. Jesus sê in Lukas 2, hy sê toe vir hulle, die oes is wel groot, maar die arbeiders min. Bid dan die Here van die oes, dat hy arbeiders in sy oes uitstuur. Ja, so as jy disipel is, wie bid jy nie ook eintlik vir jouself om die kracht en die confidence en die boldness en braaf te word om met die buurman te gaan praat nie. Nie dat jy buurman een probleem is, jy ken hom nie, maar maar jy bid vir jouself ook om bold te word. Hierso is iets wat altyd my vas het. Okay, sê nou maar ek sê vir Leon, jy moet jou kamer gaan skoonmaak. Okay, hy het nou nie meer kamer nie, maak jou kant van die karavaan skoon. Nee? En nou gaan hy so'n twee, en nou kom hy terug en hy sê, pap, ek sê van Leon, moet jy jou kamer, of jy jou kant skoon gemaak? Nee, papa, ek het nie, maar ek het gedink oor dit, ek het gedink hoe om dit te doen. Ok, maar is dit skoon? Nee. Ok, nou gaan maak skoon, nou gaan hy, nou kom hy terug. Papa, ek het een lys gemaak van alles wat skoon gemaak moet word. Is dit gedoen? Nee. Ok, gaan terug. Ok, papa, ek het die lys en toe het ek een boek geskryf wat alles beskryf van hoe om die kant van die karavaan skoon te maak. Is dit gedoen? Nee. Gaan, ok. Nou kom hy terug, papa, ok, ek het vir al my maaikies gaan vertel, ek het hulle die boek gegeen, die lys gegeen, hoe om julle kamer skoon te maak. Is dit skoon gemaakt? Nee. Ok, gaan terug en maak skoon. Nee, jy kan alles en ons kan preek van, dis hoe ons die great vision of die groot opdrag gaan doen, en dis wat jy moet gaan doen, maar sodra jy gaan begin doen, dan leer jy. Ek meen, ons het die helper, die Heilige Gees. Ek en Jolandie was al situasies waar ons, ek weet nie wat ons te doen in hierdie situasie nie, jy praat met mense en dan of goed is manifesteer en alle die goed, jy, ek het nie idee wat om te doen nie, maar dis nie my probleem nie, ek het die helper, die Heilige Gees, dan help hy jou om die demoonheid te dryf, of die geneesing wat moet gebeur, of wat ook al, en want as ek op myself kyk, is ek nie, ek is in niks, maar in hom is hy, ja, hy en ons is alles. Nou, ek en jou van my vriende, Tian, dit is vir my die wonderlikse link gewees, wat ook hierdie beskryf. Ons is by Melkbosstrand gewees, en ons loop op die strand, en daar so is een ou wat die jetski uit die see uit probeer trek. Hy het bietjie lang gestaan, en nou dit begin hoog gety, en so nou die, hy begin, en nou probeer hy wegspin, en nou sak hy bietjie dieper, en later is hy daddy op die grond, maar terwyl dit, nou voor en nou probeer ons nou help stoot, nee, dat is baie mense gewees, nee, die bietjie, wat probeer hy die bakkie uitkry, en hierdie, wat sê, hoe om dit te doen, wat jy mag doen, wat jy nie mag doen, nie kritiseer, hoe jylle dit doen, en bestaan, die jylle, ek sien dit as die godsdienstkamp, wat, nee, jy moet nie so doen, jy doen dit so, maar, die piekie wat eindelijk het het begin doen het en alles, en jy leer weer dit te doen, o, wacht, ek moet nie hier stoot nie, kom ek doen dit, kom ons stel op, of so iets, of kom ons grauw voor die wiele, jy leer weer dit, en wat baie mense wat sê, hoe om dit te doen, maar nie om dit te gaan doen, is alles, dan leer jy, jy is so makkelijk, jy is so lekker. Waar begin ons? 1 Johannes 4 vers 17. Hierin het die liefde by ons volmaak geword, dat ons vrymoedigheid kan hê in die oordeelsdag, want soos hy is, is ons ook in hierdie wêreld. Ja, soos hy is, so is ons. Johannes 14 vers 12. Ja, soos hy is, so is ons in hierdie wêreld. Jy sien hoe Lukas 6 vers 40, hoe begin het lewendig te word. Die disipel is nie beter as die meester nie, maar as hy voluit geleer,
sal hy so sy meester word. Daar's iets, ons het iets, ons het hierdie groot, ons het al hierdie tools om alles om hierdie te doen wat hy wil en ons gebruik het nie. Ons probeer 'n taak gaan doen sonder om die tools te gebruik. Probeer 'n plak vas met jou vinger. Dis dit dan? Okay, voorwaar, ek sê vir julle, wie in my glo, die werke wat ek doen, sal hy ook doen, en hy sal groter werke doen as dit, omdat ek na my vader gaan. En my glo, die dinge doen wat ek gedoen het, en nog meer. En baie mense sê, dit is groter wonderwerke, ander mense sê, dit is weier gaan, want Jesus was nie, hy kon nie nou in die hele wereld daar gegaan het nie, hy was ons net daar so in die dele gewees, so, ja, ons is... Dit is Johannes 14 vers 12. Ja. Ek moet woon in Johannes 14. Ja, hy het ons al die tools gegeen, en die weier pak, hulle stagneer. Hulle bly waar hulle is, hulle gebruik die tools, die tools sê. Ons moet hier so wees en die tools gebruik, en sien wat ons woord gegeen is. Vrylik, freely you have been given, freely give. Jy het vrylik om net hierdie goed gekry. So as die, jou begin raak, as jy een besefing het, hierdie raak jou, wil ek jou aanmoedig, iemand het een keer hierdie gesê, dit bly vast in my kop, waar kan ek begin? Bid, en vraag die Heilige Gees om 10 of vir jou een paar name of iets te gee, van mense wat jy ken. En dan vraag wat jy met jou concentreer. En leer die evangelie deel, ek wil net probeer meer actief, een disciple van Jesus wees, en ek het raar, ek wil, kan ek die evangelie net van met jou kom deel? Net, ek wil net kom toets met dit, of laat ek het net by jou kom toets, ek moet dit met mense begin doen. Dit is een manier om in te kom, en die hele evangelie met hulle, wat is die evangelie? Matteus 28, van verkondig, maak disciples van alle nasies, gaan die maak disciples, doop hulle, so die evangelie daar so moet, dit met die volle, daar kracht in die volle evangelie, want dit het my lewe ook nog verander, en ek dink is, wanneer ons besef van het, van wat daar eintlik is, dan sien ons die kracht van dit. So, leer dit, en leer jou eie testimony, daar is kracht in dit, om jou radikale, wow, ek het my hele lewe so gelewe, en toe kom wys, Jesus, my hierdie waarheid, en toe verander alles, toe word ek gedoop, toe begin ek die verandering in my lewe te sien, toe begin die Heilige Gees my alles oop te maak, en ek begin alles te verstaan, ek begin dit te lewe, en nou gee ek nie meer om oor die lewe nie, want ek so gefokus daar, dat, verstaan, jou getuienis dra krag, ek kry nie 100 vers, en nou so, iemand sy getuienis gesê, maar, ja, dan wil ek afsluit, met die vergelijking van die talente, sien hierdie mense, rituale gaan julle wonder maar net rond in dit. So die vergelijking van die 10 talente, sal jy daar die laatste eentje lees, Matteus 25 vers 14 tot 30, is nou die meester wat ons nou die talente vir sy, vir die mense gegeet, vir sy slawe of so, ja, en vir jy hulle opdracht, sien jy omdat. Ok, want dit is soos een man wat op reis wil gaan en sy diensknegte roep en aan hulle sy besittings toe vertrouw. En aan die ene gee hy 5 talente en aan die ander 2, achter die ander 2 en die ander 1. Aan elkeen na sy vermoe dat hy, en hy het dadelijk op reis gegaan. En die een wat die 5 talente ontvang het, het daarmee gaan werk en 5 ander talente gewin. Net so het die een wat die 2 ontvang het, self ook 2 ander verdien. Maar hy wat die 1 ontvang het, het in die grond gaan begrawe en die geld van sy heer weggesteek. En na lang tyd het die heer van hierdie diensknegte gekom en met hulle afgereken. En die een wat die 5 talente ontvang het, kom en bring 5 ander talente. Het sê, die heer, 5 talente het u aan my toevertrouw, hier het ek 5 ander talente daarby verdien. En sy heer sê vir hom, mooi so, goeie en getrouwe diensknegt, oor weinig was jy getrouw, oor veel sal ek jou aanstel, gaan in die vreugde van jou heer. En die een
wat die twee talente ontvang het, kom en sê, dat hier twee talente het u aan my vertrou, hier het ek twee ander talente daarby verdien. Sy heer sê vir hom, mooi so, goeie en getroue dienskneg, oor weinig was jy getrou, oor veel sal ek jou aanstel, gaan in die vreugde van jou heer. En die een wat die een talent ontvang het, kom en sê, meneer, ek het u geken, dat u een harde man is, wat naai waar u nie gesaai het nie, en by mekaar maak, wat u nie uitgestrooi het nie. Omdat ek bang was, het ek gegaan en u talent in die grond weggesteek. Hier het u wat aan u behoort, maar sy heer antwoord en sê vir hom, jou slegte en leie diens oor, jy het geweet dat ek maai waar ek nie saai nie, en by mekaar maak waar ek nie uitgestrooi het nie. Daarom moes jy my geld by die wisselaars gestort het, en ek sou by my koms, wat aan my behoort, met rente ontvang het. Hoe my siening van dit is, daar is baie verskillende maniere van die vergelijking van die talente, maar een ding wat ek daar sien is ook dat die ou wat 10 gehad of 5 gehad het, het verdubbel. Die een wat 2 gehad het, het verdubbel. Hulle het geweet wat is hulle doel, nee? En hulle het verdubbel. En dieselfde is hulle altyd gesê, hoe een getrouwe dienskneg gaan in, of ek maak jy ons oor baie. Nou, hulle het dieselfde reward gekry. En die ene wat niks gehad, of wat 1 gehad het, hy sê, ek weet, hier was een harde man, en al die goeders wat hy sê, so hy is bang gewees. En toch gaan begrawe hy dit nou, dat hy, wanneer die meester terugkom, dan skie hy nie net vir hom terug. En hy sê vir hom, jy is lui. Jy is een lui. En nou denk ek so, as ek kan in my leven was ek so, ek is bang ek doen die verkeerde ding. Ek is so bang ek doen die verkeerde ding, dat die mens eerder sê, wacht, ek doen dit eerder nie. En jy staan terug. En dit is juist wat Jesus nie wil hê ons moet doen nie. Hy wil hê ons moet gaan. Ek meen, hoeveel keer het sy disciples geval en geleer? Hoeveel keer het die electrician al geschok voordat hy geleer het, hy kan nie een skroewedraaier wat nie geïnsuleerd is gebruik nie. Hoeveel keer, want jy, soos jy begin gaan, dan leer hy jou, en hy help jou. En, was al goed wat die mens, dan sê jy dit so, en dan later wys hy dit so, en dan, wow, dan kry jy hierdie groter waarheid van hierdie ding. En dis wat jy leer. Maar die beste is om te begin actief te raak. Nee, ek sê nie, allemaal moet nou in die wereld ingaan en dit nie. Ek meen, in jou eie dorp, in hierdie dorp, hoeveel mense is daar wat Jesus ken, wat Jesus nie ken, hier is duisende mense hier, wat nie Jesus ken nie. Daar is hier duisende of honderde wat nog eens gehoor het van Jesus. En jy sal verbaas wees hoeveel mense is in jou eie dorp, jou bure. Nie allemaal is sê, gaan uit in die hele wereld en gaan doen dit nou nie, of nie allemaal moet nou uitgaan en alles verkoop en dit gaan doen nie, maar jy het bure, jy het iemand achter die til, jy het iemand wou ook al. Jy sal verbaas wees as jy begin net praat oor Jesus en net begin praat en oor die evangelie dit, hoe mense rarig uitroep en hulle, ja die Heer het al baie met my gewerk, wauw, hy het jou gestuur, waar jy nou stil geblei, jy het net aangegaan met jou lewe en dan kon jy nie hulle gehelp het nie.